Hallo almal en welkom by ons aardrykskunde eksamenavontuur. Is jy reg om jou kennis 'n bietjie te toets? Vandag gaan ons saam op 'n reis om seker te maak jy is heeltemal reg vir daardie eksamen. So, ons gaan dit soos 'n spelletjie doen. Dink aan jouself as 'n groot ontdekker en elke vraag wat jy reg kry is 'n nuwe plek wat jy op jou kaart ontdek. Kom ons spring back en kyk hoe ver ons kan kom. Reg, so ons avontuur begin sommer heel bo, hoog in die land. Ons gaan kyk na die plekke wat opreis na die wolke toe. Ja, ons praat van berge, heuwels en valleie. Okay, hier's jou eerste uitdaging. Dink 'n bietjie mooi. Wat presies is 'n berg? Wat maak 'n berg wel 'n berg? As jy gedink het dis 'n hoë gebied met 'n steil kant, is jy 100% reg. Mooi so. Dis juist daardie steil kant wat die groot geheim is. Sjoe, dis 'n goeie begin. Reg, volgende een. Sê nou maar, ons het nie net een berg nie, maar 'n hele rits van hulle, almal in 'n ry. Wat noem 'n mens dit? Presies, 'n bergreeks. Dis mos 'n gebied met hope en hope berge. 'n Perfekte voorbeeld is die Lebombo bergreeks. Goed, ons ken nou die groot, indrukwekkende berge, maar wat van hulle kleiner boeties? Wat is 'n heuwel en wat is die verskil tussen 'n heuwel en 'n berg? Jy is heeltemal reg. Heuwels is eintlik maar net kleiner berge, maar die groot verskil is hulle het sagte, glooiende hellings, nie daardie skerp, steil kante van 'n berg nie. Okay, laaste vraag vir hierdie deel van ons reis. Stel jou voor, hier's 'n klomp berge en heuwels. Wat noem ons daardie lae area wat tussen hulle lê? Uitstekend, dis 'n vallei, daardie lae, plat gebied tussen die berge in. Baie mense hou daarvan om in valleie te bly want dit is lekker beskut. Sjoe, julle is briljante ontdekkers. Eerste deel van die reis voltooi. Okay, ons was nou hoog bo in die land. Nou gaan ons die water se pad volg. Ons gaan saam met die riviere vloei, van heel bo in die berge, al die pad af, reguit see toe. Reg, so water vloei altyd af. Maar wat gebeur as 'n rivier by 'n massiewe krans kom en die water tuimel reguit af? Wat noem ons daardie ongelooflike gesig? Ja, natuurlik, 'n waterval. Dis presies wat gebeur as 'n rivier oor 'n krans of 'n rotsluis moet vloei. Dis nogal 'n pragtige gesig, né? Nou, hier in Suid-Afrika het ons 'n baie bekende waterval. Kan jy dalk onthou wat sy naam is en op watter rivier hy is? As jy Agrabies gesê het, is jy 'n kampioen. Die Agrabies waterval op die magtige Oranje rivier. En weet jy wat is baie interessant? Sy naam beteken plek van groot geraas. Nogal gepas, dink jy nie? Ons waterreis het ons nou al die pad gebring tot by die see. So, wat noem 'n mens daardie spesiale lyn waar die land en die see vir mekaar hallo sê? Reg, dis die kuslyn. Dis doeteenvoudig die rand van die land, presies daar waar die see begin. Maar 'n kuslyn is mos nie altyd 'n reguit streep nie, né? So ons maak dit so 'n groot kromdraai, waar die see soos 'n hap uit die land uitvat. Wat noem ons dit? Jy's reg. Dis 'n baai. Dink maar aan Tafelbaai. Dis waar die see 'n groot halfmaanvormige hap uit die kuslyn neem en 'n lekker beskutte area maak. En wat van presies die teenoorgestelde? As die land nie inbuig nie, maar jy soos 'n vinger uitsteek in die see in. Het jy 'n idee wat ons dit noem? Jep, dis 'n Kaap. Dink maar aan Kaappunt. Dis 'n stuk grond wat reguit die see inloop. Julle is op dreef. Fantasties gedoen. Vir die heel laaste deel van ons avontuur gaan ons nou die hele lewensverhaal van 'n rivier volg. Ja, van sy geboorte tot waar hy sy reis in die see klaarmaak. So kom ons pak na die hele rivierlegkaart. Ons gaan al die stukke een vir een bymekaar sit om die hele prentjie te sien. Is jy gereed? Hier gaan ons. Reg, kom ons begin. As ons praat van al die verskillende dele van 'n rivier saam, wat is daai sambreel-term? Dit is die rivierstelsel. Goed, nou 'n maklike een. Hoekom vloei riviere altyd af en nooit op nie? Dis daai onsigbare krag wat alles grond toe trek. Swaartekrag, natuurlik. Okay, elke rivier het 'n beginpunt, 'n plek waar hy gebore word. Wat noem ons dit? Dis sy bron of sy oorsprong. En waarvandaan kry die bron al sy water? Van die hele area wat die reënwater vir hom opvang. Dis die opvanggebied. Nou 'n groot rivier is selde alleen. Daar's altyd kleiner riviertjies wat by hom aansluit. Wat noem ons daardie kleiner riviertjies? Hulle is die sytakke. En heel aan die einde van 'n lang reis, die plek waar die rivier uiteindelik in die see invloei. Dis die monding. En daar het jy dit, die hele storie van 'n rivier van begin tot einde. Okay, kom ons doen 'n blitsvinnige hersiening. Onthou net hierdie 3 goed. Waar begin 'n rivier?
by sy bron. Waar eindig hy? By sy monding. En wat trek die water altyd af? Dis swaartekrag. Sien, maklik. Wow, julle was ongelooflike ontdekkingsreisigers vandag. Regtig, baie mooi so. Jy is nou soveel meer reg vir daardie eksamen. Maar net vir die lekker, dink 'n bietjie, as jy een van hierdie plekke môre kon besoek, 'n reuse berg, 'n donderende waterval of 'n kalm stil baai, watter een sou jy kies? Sterkte met alles en moenie ophou om vrae te vra oor die wonderlike wêreld om jou nie.